de verstand. Wat? Wat? Heel goed. Zee mij nou. Waarom van je wagen? Zee mij goud. Gaan in, ik kan uit. Mijn huisie kom. Hoi. Hoi, maar dat is oulik. Dat was mijn huisie. Goed, ik kan die huisie op mijn rug nie. Maar Woepie, jij is niet een slak, nie. Jij is een worm. Net slakke draan hulle huisies op hulle rug. Is die eierkie dan misschien mijn huisie? Wel, dat was jouw huisie. Kijk, kijk, Snakkie. Ek kan in die eierkie klap. En ek kan uit die eierkie klap. Snakkie, Snakkie, help. Ek sit vast, ek kan nie uitkom nie. Toe nou help my man asseblief toch, want ek is nie in nie, en ek is ook nie uit nie, en ek is ook nie in nie, en ek is ook nie uit nie, en ek... Ja, kom, ek, ek kom, Woepies. Waar is ek nou? Nou is jy uit die eierkie uit. Kijk, Snakkie, kijk! Ja, dis nou genoeg, Woepies. Ach, nog net een keer, kiesjeblief, Snakkie, kiesjeblief. Kijk, nou kijk ek in jou oor. En nou kijk ek uit jou oor. Nee, Woepies. Daai ene werk nie. Oei, Snakkie. Ek dink ek is nou so bietjie dors. Nou toe, kom, Woepies. Kom ons gaan drink so 'n bietjie water by die rivier. Maar is lekker. Snakkie, iets kijk vir my. Ach, dis seker maar net a vis. Vis? Wat is a vis? A vis is a ding wat in die water woon. Ek wil ook a vis wees. Nee, Woepies, nee. Jy kan nie swem nie. Worms kan nie swem nie. Ach, maar worms kan dan ook niks doen nie. Hulle kan nie swem nie. Hulle het nie huisies op hulle rug nie.
is om 'n simpel. Ek wil nie meer warm wees nie. Kom luister so 'n bietjie na my treurige liedjie. My hartjie is toch so seer, warm wil ek wees nie meer. Want warm se son is so dom en naar. Warm se is ja werklik 'n groot gevaar. Want warm se is gemeen, onaangenaam en sleg. En warm skry toch nooit nie. Hai, Fokmies, as jy nie 'n wurm wil wees nie, wat wil jy dan wees? Miskien 'n slakkie, net soos jy, met my huisie op my rug. Nou goed dan, Fokmies, jy kan my huisie leen. Waarom? Oh, dankie, Snakkie. Snakkie, jy lyk baie snaaks sonder jou huisie. So half kalerig. Snakkie, ek weet nie of ek meer 'n slak wil wees nie. Die huisie op my rug is baie swaar en het krap my so bietjie. Snakkie, wil jy nie miskien jou huisie terug hê? Wopies, as ek nou regtig eerlik moet wees, ja, want ek kry so 'n bietjie koud sonder my huisie. En onthou, moenie van wees wat jy nie is nie, wees wat jy is. Want as jy nie is wat jy is nie, Snakkie, ek is baie bly, ek is Fokkie se wurm. En ek is baie bly, jy is my maatjie. En nou sê ek môre nou wil ek slaap.